Nie alles wat oud is, is sleg nie, en nie alles wat nuut is, is beter nie. Op die 29ste April hou ons die ou Wes-Transvaalse verse skoon. Ek hoop om julle daar te sien, 6 uur die aand, dan gesels ons so 'n bietjie oor Trump, onteiening en 'n boer maak 'n plan. Dis belangrik dat ons met mekaar gesels oor die pad vorentoe. En die bedoeling is juis dat ons by so 'n boeredag 'n bestekopname doen van presies waar ons staan met die geopolitiek in die wêreld en die groot politiek in ons land. En die belangrikste van alles, wat dit vir ons as boere sê, hoe ons ons planne moet inrig om te oorleef in die nuwe wêreld. Dis die 29ste April buite Schweizer Reneke. Kyk na die nota hieronder en ons sien mekaar daar.